Goeiedag YouTubers en TikTokkers. OK, so vandag gaan ons 'n bietjie geld praat. Jy kom nie uit met jou geld nie. Meeste mense doen nie. 90% van die wêreld doen nie, as dit nie 99% is nie. Jou budget klop nooit nie. Hoekom? Kom ek vertel vir jou gou-gou hoekom. Jy moet kyk hoeveel geld spandeer jy per dag. As jy R300 'n dag spandeer, dit is ingesluit petrol en daai tipe goeders, dan sit op maal 30 dae is R9000. Gaan werk gou die sommetjie uit. So jy moet daai kostes moet jy sny. Hoe doen jy dit? Wel, daar is een groot culprit of ja, is jou maag. En daai lus van jou, die lus vir chocolates, die lus vir kitskos, die lus vir gaskoeldrank, al daai goedjies. Ons het met 'n skok agtergekom, ons spandeer R3000 'n maand aan kitskos, chocolates, koeldrank. Jy gaan gou-gou supermark toe en dan koop jy vir jou 'n lekker ou monstertjie en 'n slab chocolates. Dis klaar R50 net daar. En as jy dit elke dag doen, werk bietjie uit. So ons gaan volgende jaar, ons nuwejaarsvoorneme is om te sny op al daai goede. Dan het jy R3000 'n maand wat jy kan spandeer op ander goed soos jou skuld afbetaal, goedjies vir die huis koop, geld spaar, jy spaar dit in 'n spaarrekening, daai tipe ding. So kyk na jou daaglikse kostes. Dit is waar jy in jou geld gaan. Jou geld gaan hier in jou maag en dit eindig in die toilet. Dit is wat eintlik gebeur. So maak eerder vir jou 'n broodjie as wat jy 'n toasted cheese daar by die Portugees op die hoek koop of 'n KFC'tjie, ek meen 'n Streetwise Free kos jou al wat oor die R60. So ongelukkig moet 'n ou kyk na jou geld sake en sulke goed gaan verby 'n ou, jy kom nie agter nie en dan sit jy by einde van hier by die 10de van die maand sit jy sonder geld, dan weet jy nie hoekom nie. Maar anyway, gaan werk dit uit. En as jy wil kom daarop, is jy welkom. This is the bat signing out.